Daar sê ja, dan is dit weer een wonderlijke aand voor ons saam. Net so klein bykie reis deur die Bybel, omdat die Here vir ons so goed is. En hoe meer ons van die woord leer, hoe meer raak ons gemakkelijk, hoe meer vrymoedig is ons om sy naam te verhoog. Want ons weet dat wanneer ons om verhoog, dan kyk hy na ons en hy lig ons op. Want dis ons doel op hierdie aarde, om God se naam groot te maak, om te verheerlik, hy afkyk, en wanneer ons om verheerlik, dan help hy ons, hy ondersteun ons, en hy lig ons waar ons moet wees. Amen. Kom ons bid net saam. Ag Vader, ons het 'n lieflike tyd met u deurgebring, van ons het moeilike dag gehad, van ons het 'n lieflike dag gehad, maar Here, dan weet ons dat U ook by ons was om ons te ondersteun, dat dit U krag en U stok was wat by ons gestaan het om ons uit te lig om aan die ander kant uit te kom. En so staan ons ook in hierdie tyd in die aand by U en weet ons dat U dan ook hier in ons teenwoordigheid is, omdat ons met u praat en u, Here, belangstel in ons. Vader, neem ook so dan die klein boodskapie wat ek wil bring, Here, en rig hom aan my hart, Here, u het dit eerste aan my geopenbaar, en rig dit ook so aan hulle wat dit ontvang, en maak hulle oop, Here, om so geestelik ook sterker te word, en by u te kom, en te weet dat u is ons krag, ons sterkte, in Jesus naam. Amen. Ja, ek het so bietjie deur die Bybel gegaan en net so 'n paar punte gekry waaroor ek graag wil gesels. En wanneer ek 'n tydjie kry en met mense praat, dan hoop ek ook dat ek nie sal dinge praat wat ek praat nie, maar sal dinge praat wat uit die woord van die Here uitkom, want dit is vir ons belangrik om die woord aan mense te gee. Nou, so is elkeen van ons se lewe dan ook ingestel, om dan nou, sommige van ons wil net beter en beter en beter word. Ons wil meer hê, ons wil meer kry uit die lewe uit. Maar so het die Here gekom, en hy het vir sy volk iets gegee, wat 'n toonbeeld van hulle vrede en vreugde sal wees vorentoe. Maar omdat die volk dan nou so vinnig agteruit gegaan het, so vinnig vergeet het van die goeie dade wat die Here vir hulle gedoen het toe hulle in Egipte was, is dit dan nou ook my klein boodskapie vandag, dat die Here met ons as persone ook so wil praat en vir ons 'n gedagte gee om eerstens ons te herinner aan dit wat voor was, ons te herinner aan mense wat gelukkig was, ons te herinner aan wat Jesus vir ons kom gegee het, ons te herinner aan wat Paulus en wat Petrus vir ons gesê het om te kom doen, wanneer ons die lewe en in oorvloed wil lewe in hierdie dag waar ons ook nou is. Nou, een kort stukkie wat ek hier wil lees is uit Nehemia 9 uit. Nou, Nehemia het hier die stad klaar herbou en hy kom hier op hierdie stukkie en hy vat die volk en hy roep 'n vasdag uit. En tydens hierdie dag wat hy hierdie vasdag uitroep, praat hy met die volk en hy praat met die Here. En hy sê, maar hulle het weerstrewig en opstandig geword teen u, en u wet agter hulle rug gewerp, en u profete wat hulle gewaarsku het, om hulle na u terug te bring, het hulle gedood en groot afskuwelike dinge gedoen. Nou, die volk is weer hier terug in die land wat Nehemia gaan herbou het, en hy is besig om hier te praat van wat die volk gedoen het. Hulle het wederstrewig gehandel teen die God. Hulle het in opstand gekom teen God. Maar
Terwijl hulle hier die dingen doen, het hulle nooit bereik waarvoor hulle gestuur was nie. Hulle het in die woestijn gewandel en hulle was op pad naar die land Kanaan toe. Maar omdat hulle daar wederstrewig geword het teen God, het God een belofte gemaakt dat hulle nie sal inkom in die koninkryk van God nie. So, wanneer ons hierna kyk, is dit juist hulle wat in die seën van die Here gelewe het, toe die Here hulle uit die volk, uit Egiptenare, by die Egiptenare uitgehaal het. En hoe gauw het hulle vergeet, hoe groot God hulle dan nou juist uit Egypte uitgetrek het. Maar ek het nou gesê, dat God wil ons een voorspoedige leven gee. Ons raak somtijds wederstrewig en staan tegen die Here. En net voor dit wil ik nou net aangaan, eerste met wat Filippense sê, Filippense 1 vers 21. Hy sê, want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Paulus kom en hy gee net so 'n paar reels. Hy sê, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Paulus se ander woorde was gewees. Hy sê, wees my navolgers soos ek dit van Christus is, in 1 Korintiërs 11 vers 1. Jesus Christus skryf die volgende. Ek gaan nou uitkom by die regte, by die tema. In Matteus 6 vers 31. Daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie? Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet wat julle nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Vers 33. Ons kom na die Here toe en ons soek by hom in oorvloedige lewe. Paulus sê, om hierdie oorvloedige lewe deelagtig te word, moet julle my navolger wees, soos ek dit van Christus is. En wanneer ons besef, dat as Christus sy eie woorde gebruik en sê, dat julle sal niks nodig hê op hierdie aarde nie, as julle my eerste stel. As ons Godse koninkryk in ons lewe eerste maak, dan het ons niks nodig nie. Wanneer ons gaan kyk na watse voorwaarde, watse reëls word gestel vir ons, wanneer ons gaan kyk wat het ander mense gedoen om dan te bereik wat Christus sê dat ons sal bereik wanneer ons gaan en in die koninkryk van God saai en dit as ons eerste prioriteit stel, dan kan ons nog al redelijk verbaas word. Wanneer ons gaan lees wat David sê, David sê in Psalm 37, sê hy sê vers 3, vertrou op die Here, doen wat goed is, bewoon die aarde, beoefen getrouheid,
en verlustig jou in die Here, dan zal hij jou gee die begeertes van jou hart. Wanneer ons op die Here vertrouw, dan zal hij ons gee die begeertes van ons hart. Dit is interessant dat Jezus gesê het, jy het nie nodig om jou te bekommer oor wat jy gaan eet, drink, aantrek nie. Want God het geweet voordat jy enige iets gedoen het. Maar David het hierdie reël klaar geweet. En Jezus kom en hy bevestig dit. Jezus is die een wat dan vir ons die voorbeeld lewe. Precies wat ons wil hê, sal ons ontvang. Maar hy sê, verlustig jou in die Here. En Paulus kom en hy sê, wees my navolger soos ek dit van Christus is. Dit is wat ons dan ontvang. Een leven wat ons ontvang sonder dat ons daarvoor werk. Want sy Vader, ons Vader, het geweet wat ons nodig het voor dat ons dit nog gevra het. Ek moet hierby verder gaan, wat sê Petrus. Petrus sê, hy sê daarom in 1 Petrus 1 vers 13, daarom, omgord die lendene van julle verstand, wees nuchter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Soos gehoorsame kinders moet julle lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het nie. Maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle lewenswandel heilig word, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Ons lewe moet een woord van heiligmaking, wat dag vir dag na Christus strewe. Die reël is en word neergelê dat ons moet eers die koninkryk van God soek. Dan sal die res vir ons bygevoeg word. Ons doel moet nie wees om goed te ontvang op hierdie aarde nie. Maar ons doel moet wees om God te verheerlik bo alles. Dan sal ons lewe outomaties word een wat getuigskrif bied sodat sy naam verhoog sal word. En as ons sy naam verhoog het, die reël gelewe het, dan sal ons die lewe vind. Om die lewe te vind, sê 1 Korintiërs 1 vers 13. En ek gaan hom net kort lees. 1 Korintiërs 13 vers 13. En nou bly geloof, hoop en liefde. En die grootste hiervan is die liefde. As ons die liefde leef, soos Christus liefde geleef het, die groot voorbeeld, die een waarvan Paulus en Petrus hun navolger geword het, sal ons die lewe ontvang wat nodig is vir my en jou, sy naam groot maak en ons sal die ewige lewe beerwe. Amen.